Goeiemôre julle almal en welkom by nog 'n sonoggenddiens hier so saam met ons by Vader se Hart Digitale Kerk. En ons is net so excited dat julle almal hier saam met ons is en ek glo julle is reg om meer te leer uit God se woord uit, om net saam te fellowship, saam te praise and worship en saam net God se teenwoordigheid te geniet. En ek weet God gaan met ons ontmoet en ons gaan 'n amazing tyd hê in sy teenwoordigheid. So met dit gesê, kom ons sluit gou ons oë, kom ons bid saam terwyl daar nog mense opteken en saam met ons hierdie diens geniet. Hemelse Vader, dankie vir die voorreg wat ons het om net weer vandag by mekaar te kan kom, Here. Dankie dat ons weet U is in beheer, U is koning en U regeer, Here. En dankie dat ons weet dat vandag kan ons met 'n verwagting na U troonkamer toe kom en weet dat U gaan met ons ontmoet. Bless ons net met U teenwoordigheid, Here, en raak ons uit aan vandag. Berei ons harte voor vir dit wat U wil doen in en deur ons lewens vandag. En ons dank U daarvoor in Jesus wonderlike naam. En ons almal sê amen en amen. So ek wil julle net herinner voordat ons begin met ons praise and worship. Juffrou Lazelle is terug op haar pos. Haar kraamverlof is verby, so gaan geniet haar nuwe les wat sy aanbied, die Bybel vir 1 jaar of Bybel in 1 jaar reeks gaan weer aan. En hulle gaan verder met daai reeks vandag, so gaan kyk dit, gaan neem deel daarin, stuur die kinders soontoe. En ek wil julle net herinner, daar is take-home of huiswerk bladsye wat elke keer gaan uitgestuur word. As 'n PDF bladsy wat julle as ouers kan download en gebruik, so ons sal dit op Dr. Arthur se bladsy share en op Fathers at Kids se page sal ons dit deel. So maak seker julle download daai bladsye en hy het dit by die hand hierdie week en deur die week gaan saam met julle kinders deur hierdie deur daai huiswerk bladsy wat daar op is en maak seker dat dit wat hulle leer elke Sondag word regtig diep geplant in hulle harte, want dan sal jy sien die verskil wat dit in hulle lewens bring en dan het julle elkeen as ouers 'n bydra wat julle maak in die groei van julle kinders en in hulle geestelike lewens. So dis 'n amazing voorreg om dit te kan doen. So maak seker julle doen dit en dat hulle ook hulle crafts doen. Ons love dit net om te sien hoe die kiddies se crafts uitdraai elke week. So met dit gesê, praise and worship tyd. Ek hoop julle is almal reg. Ons het nou mooi geleer wat is ware aanbidders. So kom ons staan op, kom ons sit daai fone een kant, kom ons maak seker dat ons engage met alles wat ons is, gees, siel, liggaam, verstand, elke liewe deeltjie van ons. Kom ons raak net deel en kom ons loof en ons aanbid net die Here met alles wat ons het vandag. O Heer my God, as ek neerbied wonder en al die werke elke dag aanskou, die son en maan, die aarde, sterre, wolke, hoe dit elke dag so onderhou. Kom ons sing! Dan moet ek juig my Redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, want deur die hele skepping klink dit saam, hoe heerlik Heer die grote bosse, berge, vlaktes, ek hoor hoe fluister grasse, stroom en wind. O Heer, die son verklein, vergroot vir alles en die sorg dag na dag vir my kind. Dan moet ek juig my Redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, want deur die hele skepping van klank dit saam, hoe heerlik Heer die grote naam. Dan moet ek juig my Redder en my God, hoe groot is U,
gebroken wereld, kom vestig hy sy koningsheerskappy. Hy maak weer heel wat sonde hier gebreek het. Hy bring weer hoop en redding ook vir my. Dan moet ek juig, my Redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U. Want deur die hele skepping klink dit saam, hoe heerlik hier die grote naam. Dan moet ek juig, my Redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U. Allemaal zal zien hoe groot is ons God. Hoe groot is ons God. Allemaal zal zien hoe groot is ons God. De laatste maal. Hoe groot is ons God. Vertrouw op hom,
koning kom, hy kom om ons te haal. In die donker wereld vra amal, wie sal die volkom lei? Dis die ruiter op die wit perd, hy kom vir jou en my. Lig jou hand in na bo, sing halleluja, die eer aan ons. Halleluja, ons koning kom, loof sy heilige naam. Lig jou hand in na bo, sing halleluja, vertrouw op ons. Ons koning kom, hy kom om ons te haal. Kom my laaste maal, lig jou handen na bo, sing halleluja, gee eer aan hom. Halleluja, ons koning kom, loof sy heilige naam. Lig jou handen na bo, sing halleluja, vertrouw op hom. Ons koning kom, hy kom om ons te haal. Ons koning kom, hy kom om ons te ons aanbid net om vandag, tel hoe groot hy is. Dankie Jesus. Die wilde van die Heer, geklee in majesteit, die hele aarde juig, die hele aarde juig. Hy klee homself met lig, in duisternis moet vlug, begin in die einde, begin in die einde. Kom aan sing. Hoe groot is ons God, ons sing hoe groot is ons God, en almal sal sien hoe groot is ons God. En nieuwe kom en gaan, ja tyd is in sy hand, begin in die einde, begin in die einde. Die God hy drie in een, hy is die Vader, Gees en Seun, die Leeu en die Lam, die Leeu en die Lam. Hoe groot is ons God, die land in my hart
God, hoe groot is U, hoe groot is U, wanneer die hele skepping klink, dit sang, hoe heerlik heer, die grote naam. Kom, sing het nou, dan moet ek juig, my redder en my God. Hoe groot sing, hoe groot is ons God, en almal sal sien, hoe groot is ons God. Hoe groot is ons God. Die Lam, in my hart sal sug, hoe groot is ons God. Hemelse Vader, dankie net dat ons nou net bietjie tyd in die teenwoordigheid kon spandeer het, in lof en aanbidding. Here, dankie dat ons weet U is met ons, Here. Dankie dat U net elkeen van ons gebless het met U teenwoordigheid, dat U ons aangeraak het. Here, dat U net dinge in ons lewens verander het, dat U ons net geskep het en gevorm het, dat ons meer en meer in die beeld van Jesus kan wees, Here. Dankie vir U liefde, dankie vir U genade, Here. Dankie net vir die voorreg wat ons het as U kinders om in die troonkamer te kan inkom en tye soos hierdie saam met U te kan hê. En ons loof en ons prys U net daarvoor in Jesus naam. Amen en amen. So vandag se versie wat ek met julle wil deel vir die offerandes en die tiendes is eintlik iets prakties wat Paulus met die kerk gedeel het van daai tyd in Korintiërs. En is hulle het geld ingesamel vir die kerke in Jerusalem, vir die gelowiges in Jerusalem. So hy het net iets half prakties gedeel met die kerk, maar ek dink is baie toepaslik vir ons ook, want dit wys, dit leer ons ietsie van wanneer dit kom by die tye soos vandag wat ons kans het om iets vir die Here te gee en 'n offer
te bring of 'n tiende te kan gee. So die versie wat ek met julle wil deel is 1 Korintiërs 16 vers 2 en ek lees hom vir julle uit die 2020 vertaling. Dit sê: "Elkeen van julle afsonderlik moet op die eerste dag van die week 'n bedrag op sy sit en volgens sy verdienste spaar, sodat die insamelings nie eers plaasvind wanneer ek kom nie." So Paulus het getravel daai tyd, so obviously elke nou en dan kom hy by die kerk uit en dan het hy vir die mense gesê, julle moet elke Sondag gee wanneer ek nie hier is nie, want dan as ek daar kom, dan gebeur dit nie net eers dan nie, dit moet 'n weeklikse ding wees, dit moet 'n continual ding wees wat elke week plaasvind. En wat vir my interessant is van hierdie vers is, elkeen van julle moet afsonderlik die eerste dag van die week 'n bedrag op sy sit. Dit beteken soos jy moet al dink wat jy gaan een kant sit vir die Here. Jy moet, wanneer jy iets inkry, moet jy dadelik dink, wat van hierdie gaan ek vir die Here gee? Watter porsie is die Here se? Nou ons weet wanneer kom by die tiendes, 'n 10% of 'n tiende is die Here se eerstes, regardless van jy weet wat dit is wat inkom, ons moet altyd seker maak ons gee die Here se eerste deel, die tiende, aan hom, want dit behoort aan hom. En dan is daar nog steeds offerandes wat ons boonop dit kan gee vir die Here, wat ons moet nog steeds besluit: Here, wat moet ek een kant sit vir u, wat moet ek vir u gee, wat wil u hê moet ek offer vir u koninkryk vandag? So dit moet 'n ding wees waar mens actually dink, mens sit bietjie tyd een kant en jy bid en jy vra die Here: Here, wat kan ek vir u gee vandag? Wat verwag u van my af vandag wanneer ek kom by my finansies? Hoe kan ek u eer met my tiendes of my offers wat ek bring, my offerandes wat ek bring vandag? En is regtig iets wat it's got to be thoughtful. It's got to be something that we think through, that we pray through. Dit moet iets wees wat ons regtig nie net doen wanneer is net nog 'n ding en is net nog 'n diens en is net nog 'n tiende of is net nog 'n offer. Ons moet regtig ons harte en ons emosies daarin sit en ons geloof daarin sit wanneer dit kom by hierdie tye, sodat wanneer ons gee, gee ons met mening, gee ons met passie, gee ons met 'n blymoedige hart en gee ons met daai wete dat dit wat ek gee is wat ek weet die Here van my verwag en wat ek weet die Here wil hê ek moet gee vandag. So soos julle dit doen, soos julle bietjie tyd vat en bid, die bankdetails gaan op die skerm wees en vir die van julle wat dalk van 'n internasionale plek af betaal, ons website www.fathersart.co.za, dis die maklikste manier om te betaal en om daar op te gaan, daar is 'n donate knoppie wat julle daar kan gebruik, maar vir die van ons wat hier local is, asseblief gebruik ons bankdetails op die skerm of die Zapper code daar as jy dit wil eerder gebruik en maak seker jy betaal dit. En soos wat jy dit doen, onthou, doen dit in geloof en saai daai saad en vra: Here, wat wil u hê moet ek op sy sit vandag as die eerste dag van die week? Baie mense sien Sondag as die eerste dag van die week. So wat moet ek vir u op sy sit hier vandag op die eerste dag van hierdie week, sodat ek regtig vir u kan eer in my finansies en u kan vertrou in my finansies? So met dit gesê, kom ons sluit ons oë. Kom ons bid oor ons finansies. Hemelse Vader, dankie dat ons net vandag hierdie tyd eenkant kan sit om 'n tiende en 'n offerande, 'n lofoffer te kan bring vir u. Here, deur ons finansies te saai. En Here, ek bid dat u in elkeen van ons harte sal werk en ons sal wys wat wil u hê moet ons vandag in die koninkryk insaai. En Here, dat ons dan gehoorsaam sal wees aan dit wat ons hoor en dat ons vandag daai saad sal plant met geloof. Here, dat ons dit sal insaai in die koninkryk en weet dat dit 'n oes vir ons sal terugbring. Here, ons dank u daarvoor dat ons dit kan doen met blymoedige harte, Here, en weet dat u sal vir ons 'n deurbraak bring in ons finansies, want ons weet wat ons saai, sal ons weer terugmaai. En ons dank u, Vader, dat ons net weet dat ons weet dat vandag kan ons in geloof kom en ons kan hy saad plant en ons kan weet dat u is in beheer en u sien dit raak en u sal dit nie ongesien laat gaan nie, maar u sal regtig deurbreek vir ons en ingryp in ons finansies en vir ons 'n seëning bring. En ons dank u daarvoor in Jesus naam. En ons almal sê amen. Baie dankie vir elkeen van julle wat saai in God se koninkryk, wat saai in hierdie gemeente in, want ons weet dat wanneer daar geld inkom, word dit gebruik vir God se koninkryk, vir die uitbreiding van sy koninkryk. En ons weet dat wanneer ons dit doen, dan het jy 'n deel in daai uitbreiding wat plaasvind. So, dit is tyd vir ons boodskap vandag. En vandag se boodskap taai eintlik in by ons heel laaste oortuiging waar die evangelie te doen het met aanbidding. En my titel vandag is God se plan A. Jy is God se plan A. Nou, wanneer ons dan dink, God het nie regtig 'n plan B nie, want hy ken die toekoms, hy ken die verlede, hy ken alles. Hy sien alles in hom, voor hom,
in een oomblik se tyd. So as 'n mens selfs kyk, Jesus was sy plan A. Dit was nie 'n backup plan want o, jy is nou die mense gesondag en wat nou nie. Dit was 'n plan wat al van die begin van tyd af in plek was. Toe daai sonde plaasgevind het, het God gesê dat daar gaan eendag gaan na 'n vrou se kind wees en jy gaan dalk sy hakskeen gaan jy bruise, maar hy gaan op jou kop trap en hy gaan jou verslaan. So daar's 'n belofte al van die begin van tyd af dat Jesus gaan kom. God het al van die begin van tyd af geweet dit is sy plan A. En God het van die begin van tyd af geweet die kerk is sy plan A. Ek en jy is sy plan A. Daar's nie 'n plan B nie. En dit moet ons bietjie laat dink want baie keer wanneer ons kyk en Here het hierdie boodskap in my hart bietjie laat brand oor wanneer ons kyk na sy plan en sy groot doel vir hierdie aarde en vir om mense te bereik en by mense uit te kom, dan moet ons besef dat ons het 'n groot verantwoordelikheid op ons skouers. Maar ek dink een van die grootste dinge wat dit beïnvloed het of wat dit belemmer het is wanneer ons kyk na die kerk as 'n institusie. Ons kry die kerk as 'n institusie en ons kry die kerk as die liggaam van Christus. En ek dink in baie opsigte is ons dalk bietjie verkeerd geleer en ons is dalk bietjie verkeerd geïndoktrineer met die institusie van kerk. Want baie keer as ons kyk na dit en die way wat ons groot gemaak is en die manier wat ons in kerke groot geword het, het die institusie van kerk ons half koud gemaak teenoor die eintlike kerk, die liggaam van Christus, want ons het begin in daai consumer mentaliteit kom van ons gaan kerk toe, ons kry ons boodskap, ons kry ons diens, ons sing bietjie halleluja en dan gaan ons huis toe en alles is lekker. Maar kerk is nooit veronderstel gewees om net 'n een man besigheid te wees waar daar een pastoor is wat die hele tyd preek en almal ontvang net die boodskap en dan gaan ons huis toe en dis dit. Dit was nooit wat kerk veronderstel was om te wees nie. Die kerk is die liggaam van Christus en die institusie van kerk is daar om ons op te lei, om ons reg te kry vir die week, om ons lewe uit te leef en God se plan A te wees hier op hierdie aarde. So dit is nooit veronderstel gewees om net 'n ding te wees wat ons na toe gaan religiously, net gaan elke Sondag en ek gaan kerk toe en dis hoe dit is en jy weet, baie ouers het hulle kinders forceer, jy weet, jy moet in die kerk wees, jy moet sonnaarskool toe gaan en dan baie keer van die ouers nie eers kerk toe gegaan nie, maar die kinders in die sonnaarskool. Jy weet, ons het so religious geraak daaroor om kerk toe te gaan, maar dan het ons vergeet om eintlik die kerk te wees, want dit het ons begin lei maak om net boodskap te ontvang, om net te luister wat die pastoor sê, om net bietjie te sing in die kerk, dat ons baie keer deur die week nie daai tyd een kan sit en daai tyd maak vir die Here en daai tyd vat om eintlik die kerk te wees nie. Julle sien, kerk is nie net wanneer ons by mekaar kom op 'n Sondag nie. Kerk is die liggaam van Christus. Dit is Christene, dit is gelowiges. Dit is nie net 'n gebou of 'n program of 'n bediening nie. En dit is presies wat ons moet begin besef. Maar dis waar die probleem inkom, is dat ons het kerk verander in presies dit wat het nie is nie. En ek glo, dit is juist die rede hoekom die kerk nie so effektief is vandag, soos in die dag van handelinge nie. As ons kyk na die institusie van kerk, as ons kyk na mega churches vandag en net ander kerke van vandag, ons probeer relevant wees, ons probeer seeker sensitive wees, ons probeer relevant wees vir die kulture wat hedendaags is, ons probeer relevant wees vir die ouderdomme wat in ons kerk is, ons probeer relevant wees vir die verskillende groepe wat in ons kerk is, die rasse en sovoorts. En ons probeer so hard om relevant te wees, maar baie keer in daai relevantheid wat ons probeer wees, verloor ons die hart van God, verloor ons die krag van God en verloor ons die eintlike doel wat God het vir die kerk. Julle sien, ons kan die mees relevantste kerk op die blok wees, maar sonder God se krag en sy liefde wat werk in daai kerk, is ons niks. Dan is ons net nog 'n program of 'n organisasie of net nog 'n liefdadigheid. En ons moet regtig begin ons mindsets verander dat ons gaan nie net kerk toe nie, ons is die kerk. Julle sien daar waar jy deur die week tyd saam met vriende spandeer en julle sit en julle drink 'n koffie en julle praat oor God, daar's kerk. Wanneer jy uitgaan en jy help iemand en jy is besig om uit te reik na iemand, dis kerk. Wanneer jy selgroep hou, dis kerk. Nou ek sê nie die kerk is nie 'n belangrike deel van ons weeklikse ding nie, dat ons nie moet kerk toe gaan nie, moet my nie verkeerd verstaan nie, dis baie belangrik om saam te kom saam met ander gelowiges, maar ons moet verby daai mindset kom van dit is al wat kerk is.
Want God roep mense regtig in hierdie dag waarin ons lewe, in hierdie tyd waarin ons lewe, roep God mense om wakker te word vir die werklikheid, dat die kerk was nooit bedoel om beperk te wees tot vier mure, 'n logo en 'n spesifieke groep nie. Die kerk is veronderstel om te bestaan vir die mense buite die vier mure en ons branding wat ons het. Julle sien, dit gaan nie net oor hierdie vier mure van 'n kerkgebou nie. En ek weet, ja, ons is digitaal, ons het seker digitale mure. Maar ons moet buite daai mure gaan. Ons moet buite daai mure begin beweeg. En ons moet dit wat ons hier ontvang, dit wat ons op Sondag ontvang, deur die pastoor of deur die evangelis of deur die teacher of deur die prophet, dit wat ons op 'n Sondag ontvang, moet ons ekoop, moet ons opbou, moet ons reg kry om uit te gaan in die week en die kerk te wees. Die institusie van kerk is daar as a training grounds, as 'n skool wat ons dan leer en ons gaan uit en ons doen dan kerk. Ons is kerk. Hoor jy hulle die taal? So ons moet ons mindsets verander. Dis nie net 'n gebou nie, dis nie net 'n logo nie, dis nie net 'n naam nie. Dit is eintlik ons wat die kerk moet wees. En die rede hoekom ek glo God roep ons om wakker te word, is omdat hy regtig wil ingryp en hy wil mense se lewens verander. Hy wil hierdie wêreld verander. Hy wil op 'n dinamiese manier wil hy revival bring vir ons nasie en nie net vir ons nasie nie, maar vir die hele wêreld. Want julle sien baie van dit wat ons as kerk doen, het God nie eens nodig om in te gryp nie. Ons programme is so, jy weet, tyd en ons is so volgens se skedules en ons het oorlosies agter teen die muur wat ons wys hoe vinnig ons moet preek en hoe en hierdie program gebeur nou en dan gebeur dit en dan gebeur dit en ons is so vasgevang in 'n program dat God nie nodig eers het om in te gryp en sy Heilige Gees het nie eers nodig om daar te wees nie. En dis vir my hartseer want pastore weet dit, worship leaders weet dit. Ek meen ek as 'n pastoor weet dat ek kan uit my eie krag uit weet ek wat om te sê om op jou hartsnare te speel. Ek weet presies wat om te sê en hoe om dit te sê om jou te kry om 'n sekere manier te voel. Want dis wat ons doen, ons is geleer daarin. Ek weet presies as 'n worship leader watter liedjies werk beter as ander liedjies, watter liedjies sal met jou hart werk, watter liedjies sal met jou emosies werk. En ja, tot 'n sekere mate moet ons as pastore en as worship leaders moet ons tot 'n mate by jou emosies uitkom, ons moet by jou hart uitkom, maar as dit alles wat ons doen, is dit vir niks. As die krag van die Here nie jou ontmoet nie, as jy nie ontmoet met die krag van die Here op 'n weeklikse basis, in 'n kerk setup nie, in 'n praise and worship session, as jy nie die Here ervaar en as sy krag nie deurbreek en dinge verander in jou lewe en jou transformeer nie, en al wat ons doen is jou hartsnare getokkel het en ons het bietjie op jou emosies gespeel met die musiek en ons het 'n lekker tyd gehad, dan is dit 'n glorified entertainment session wat ons gehad het. En dit doen niks vir ons nie. Ons bly dieselfde, ons lewens bly dieselfde, ons is nog steeds vasgevang in dieselfde sonde, ons is nog steeds oneffektief as die kerk van Christus om die wêreld daar buite te bereik en 'n verskil te maak. En dis werklik hoekom ons moet besef dat kerk is baie meer as net die vier mure. En ons het God nodig en dis hoekom ons regtig verby moet gaan by net 'n normale diens en ons moet elke diens wat ons is vir ons as pastore as bedieningsleiers, daai van julle wat fasiliteerders is in 'n klein groepie, julle moet altyd op 'n punt wees waar Here, U moet ingryp. U moet hier wees, U teenwoordigheid moet hier wees. Ek wil nie preek as U nie daar is nie. Ek wil nie hierdie groep fasiliteer as U nie kom nie. Ek wil nie hierdie aanbiddingssessie lei as U nie daar is en as U nie mense se lewens gaan aanraak nie, want dan doen ek dit vir niks. Ek het U so nodig. Ons moet nooit ons afhanklikheid van God af verloor nie. En die rede hoekom ek dink die Here roep mense vandag om wakker te word vir die feit dat kerk is baie meer as net wat ons aan gewoond is en as die gebou wat ons aan gewoond is, dink ek is omdat die wêreld is stikkend. Mense kry seer, hulle het antwoorde nodig wat net ons as die kerk van God vir hulle kan gee en wat God van ons al verwag om vir hulle te gee. Ek meen as ons kyk na die alfabet gemeenskap en hoe dinge erger raak, want ek lees saam met my vrou hierdie week 'n artikel wat sê jy kan nou identifiseer as 'n seisoen.
Dis weird. En dit gaan my verstand te bowe hoe hierdie goede in plek kom en hoe dit eintlik wet begin raak in sekere lande, dat jy kan identifiseer as dit wat jy wil. Jy kan, as jy 'n man is, kan jy nou identifiseer as 'n vrou. As jy 'n arm het, kan jy jou arm laat afsny en jy kan identifiseer as 'n amputee. Jy weet, jy kan identifiseer as 'n zebra as jy regtig wil. Dis so laf. Maar die wêreld val af voor en hulle vreed dit op, want hulle is stikkend. Mense is stikkend, mense is gedeceive, mense is 'n rad voor die oë gedraai en hulle weet nie watter kant toe nie en hulle sien ook nie die waarheid nie en hulle ervaar ook nie die waarheid nie. En dis waar ons as kerk van God moet intree en instap en sê, maar ons gaan 'n verskil maak, ons gaan 'n standpunt inneem, nie om mense te judge en om mense af te skiet en weg te jaag nie, maar om vir mense te wys, deur God se liefde, daar is 'n beter manier, deur God se liefde, daar is 'n regte manier, deur God se krag vir hulle te wys, maar daar is genesing, daar is hoop, daar is liefde, daar is wat hulle nodig het in God se teenwoordigheid. Maar ons kan dit net doen as ons uitgaan en die kerk is. En daarom wil ek julle aanmoedig vandag, dat ons moet ophou om selfsugtig en gemaklik te wees. Ons moet buite ons comfort zones beweeg. Jy moet nie net vir jouself en jou gesin en jou koninkryk of jou groep mense lewe nie. Nee, jy moet ver buite kan dit lewe. Jy moet lewe in diens van almal rondom jou, naby en ver, wit, swart, pink, geel, grys, maak nie saak wat se kleur hulle vel is nie, maak nie saak wat se taal hulle praat nie, maak nie saak hoeveel tattoos hulle het of nie het nie, of piercings of nie, maak nie saak hoe hulle lyk, ryk of, jy weet, klink nie, ons moet ons lewe in diens lewe vir almal rondom ons. Onthou julle, dit is een van die oortuigings van ware aanbidders, is om uit te reik, is om 'n verskil te maak in die wêreld daar buite. En wanneer ons net kerk doen op 'n Sondag, en wanneer ons net kerk doen in ons selgroep, en ons gaan nie buite nie, ons selgroep reik nie uit nie, ons kerk reik nie uit nie, ons neem nie deel in ons kerk en volunteer in die kerk nie, dan is ons net selfsugtig en ons is gemaklik, ons is in 'n comfort zone. Want you're doing enough just to get by in jou wêreld, in jou bubble. En dis hoekom ons regtig moet begin ons mindsets verander. Want die scary feit van die saak is, ons is God se plan A om hierdie wêreld te bereik en daar is nie 'n plan B nie. En as ek dit hoor, as ek soos, Jesus Here, het jy die regte plan A, B hierso, want ons doen seker in baie gevalle nie die beste job nie. Ons is nie die beste representatives van Jesus en sy koninkryk ten alle tye nie. Maar nogtans het God deur sy liefde en deur sy genade het hy gesê, ek wil julle kies, ek wil julle gebruik en julle is my hande en my voete. Markus 16 vers 15 het Jesus gesê, toe het hy hulle beveel, en ek lees Nuwe Lewende Vertaling, gaan die hele wêreld in en verkondig die goeie nuus aan almal oral. Het julle gehoor? Aan almal oral. Nie net aan die mense wat dieselfde velkleur as jy het. Nie net die mense wat dieselfde taal as jy praat nie. Nie net die mense wat dieselfde klas of weet level as jy is nie. Almal oral. Elke liewe persoon verdien die feit dat ons uitreik in God se evangelie, se goeie nuus met hulle deel. En baie keer hoef ons dit nie eers deur woorde te deel nie. Net die manier wat jy lewe kan al klaar so 'n verskil maak in iemand se lewe, dat wanneer 'n normale mens sal by, sê nou maar, jy kom by die til en jy betaal vir jou groceries en hulle en die dame daar agter is nie die mees vriendelikste nie, waar normale mense sal gaan, ag, jy weet, hierdie mense wat so is, wat nie hulle werk waardeer nie. Jy weet, kan jy as kind van God eintlik gaan en sê, is jy okay? Het jy bietjie afdag vandag? Jy weet, nie waar nie, al sal okay wees. Jesus is lief vir jou. Weet, kan jy iets anders doen as die norm en jy kan God se lig in daai oomblik bring en daai persoon se lewe kan in 'n oogwink verander, want een persoon het 'n goeie saad gesaai. Die kerk van God was die kerk op daai oomblik gewees. En dis hoekom ons regtig moet begin besef dat ons moet gaan die hele wêreld in, oral waar ons gaan, oral waar ons voete loop, elke plek waar ons is, moet ons die woord van God, die goeie nuus aan almal verkondig. Want Jesus het sy sending, sy missie, dit wat hy gedoen het op hierdie aarde,
in hierdie wêreld het hy gedoen, maar toe het hy gegaan en hy het gesê, nou is dit julle beurt. Hy het dit aan ons oorgedra. Die wêreld red is nou aan ons oorgedra, sy liggaam, die kerk. Dis nou ons werk om die wêreld te red, deur sy krag, deur sy liefde, deur sy genade. Romeine 10 vers 13 tot 14 in die Nuwe Lewende Vertaling sê die volgende. Want elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal verlos word. Dis 'n belofte. Elkeen wat sy naam aanroep, sal verlos word. Maar hoor nou hierdie. Maar hoe sal hulle hom aanroep as hulle nie in hom glo nie? En hoe sal hulle in hom glo as hulle nog nooit van hom gehoor het nie? En hoe sal hulle van hom hoor sonder dat daar iemand is wat die boodskap bring? Julle sien, hoe sal die wêreld weet as ons nie die kerk is nie? As ons nie doen wat God ons geroep het om te doen nie? Hoe sal die gevangene in die tronk weet dat God is goed en hy is liefdevol? Hoe sal die verkragte meisie in Sudan wat nou aan slavernij verkoop is as 'n prostituut weet dat God is 'n goeie en liefdevolle God as niemand ooit by haar uitkom en haar bereik met God se liefde nie? Hoe sal die ou op die straat weet dat God is 'n goeie God en hy's 'n voorsiener van jou benodighede as ons nie uitreik en eintlik gee en daar is vir daai mense nie? Hoe sal die verlore en die verlate kindertjies weet dat God is 'n liefdevolle pappa as ons nie God se pappagheid of se vaderskap aan hulle openbaar nie? Hoe sal die dwelmverslaafdes weet dat God is 'n verlossende God as ons nooit sy verlossing na hulle toe vat en hulle help uit hulle gat van verslawing uit nie? Hoe sal enigiemand weet as ons nie doen wat ons moet doen nie? En dis waar ons inkom as die kerk, die liggaam van Christus, die kerk. En is tyd dat ons moet wakker word en 'n verskil begin maak in die wêreld daar buite, want die tyd raak kort. Ek meen as hulle in Paulus se dae gesê het ons lewe in die laaste dae, kan jy imagine waar trek ons nou? Ek meen ons is baie nader in die laaste dae as wat Paulus hulle is. En ons glo eintlik ons lewe op die oomblik. Ons glo ons lewe in die laaste dae. En dis juist hoekom ons moet besef die tyd is min. Die tyd vir kerk speel en kerk toe gaan is verby. Dis tyd dat ons actually ons ratte aan die gang kry en ons petrol trap en begin beweeg en vorentoe gaan. Dis tyd dat ons begin uitgaan en 'n verskil maak. Dis tyd dat ons begin die kerk wees. Dis tyd dat ons moet begin God se plan A om hierdie wêreld te bereik is dat ons dit begin doen. Want ons is die sout en die lig van hierdie aarde. Soos sy liggaam moet sy hande besig wees om te genees. Sy voete moet besig wees om te gaan. Sy stem moet besig wees om te praat. Sy arms moet besig wees om te uitreik en te omhels. Dit is ons is sy liggaam en dis wat ons moet doen. Maar op die oomblik is al wat baie van ons doen as die liggaam net om vir onsself te sorg. Want ek gaan kerk toe, so ek is mos okay. En ek weet ek generalize vandag en ek weet skeer dalk almal onder dieselfde kam, maar wat ek wil vra is as die skoen jou pas vandag, trek hom aan. Weet as jy uitreik en jy doen wat jy moet doen, baie goed, ek is trots op jou, hou so aan en hou aan daai vlam laat brand vir die Here. Moenie dat daai vlam ooit dood gaan nie. Maar vir die van julle wat nie daar is vandag nie, dis tyd om wakker te word. Dis tyd om daai vlam aan die brand te kry. Dis tyd om op te staan en meer te doen as net kerk toe te gaan. Want die Christelike lewe wat ons leef is baie meer as net om kerk toe te gaan en om te gee vir vriende en familie. Die Christelike lewe gaan nie net oor om goed te wees in sekere opsigte en om minder sleg te doen of nie te sondig nie. Die ware Christelike lewe gaan oor om dood of lewendig te wees. Is ek dood vir my sonde en lewe ek vir Jesus? Of is ek dood nog in my sonde en lewe vir myself? Julle sien, kerkgeboue is almal goed en op hulle plek. En weer eens, ek sê nie die kerkgebou of die institusie is verkeerd nie. Wanneer ek sê ons het verkeerd geleer of wanneer ek sê die kerke doen dit nie reg nie, dan praat ek nie van alle kerke nie. Ek praat van sekere kerke en ek sal nie uitwys en name noem nie, want dis nie my plek nie. Maar wat ek wel gaan sê is, daar is kerke wat het reg doen, daar is kerkgeboue en kerkinstitusies vandag en kerk denominaties wat het reg doen. Maar dan is daar kerke wat koud geword het, wat dalk lou warm is, wat nie doen wat God hulle geroep het om te doen nie. So kerkgeboue is goed op hulle plek.
Maar wat vandag my boodskap aan julle is, is die ware kerk van God, die ware liggaam van Christus, moet verby die mure van kerk reik, en ons moet hande vat, en mekaar in ander kerkgeboue en organisasies moet hande vat, en ons moet netwerk, want daar is krag in nommers. Ons is die liggaam van Christus saam, nie net een kerk of een denominasie die liggaam van Christus nie, al die kerke saam, al die Christene saam, is die liggaam van Christus, en dis hoekom ons moet hande vat, want ons krag en nommers, hoe meer van ons saam staan, hoe meer van ons netwerk, hoe meer van ons saam werk om God se koninkryk daar buite te kry en sy naam te versprei en sy goedheid en gunst te versprei en sy goeie nuus te deel met almal, hoe meer van 'n verskil kan ons maak. Julle sien die eenheid waarop God sy blessing beveel, is nie net eenheid in een groep of een kultuur of een ras of een organisasie nie, dit is 'n eenheid in die totale liggaam van Christus. Wanneer daar eenheid kom tussen die hele liggaam van Christus, dan gaan ons sy blessing op hierdie aarde sien uitgestort word soos nog nooit tevore. Maar dis waar ons regtig moet begin kyk verby ons eie agendas, verby ons eie bedieninge, verby ons eie groepe en rasse en kulture, verby ons eie grense, en ons moet begin om die mure af te breek wat die kerkinstitusie opgebou het, sodat die ware liggaam van Christus, die ware kerk, kan meer begin funksioneer soos dit moet, soos in die dae van Handelinge waar duisende tot bekering gekom het op 'n daaglikse basis. Maar dit gaan elkeen van ons vat om werklik op te staan en te sê, hier is ek, ek wil die kerk wees. Vir elkeen van ons om werklik op te staan en die kerk te word. Matteus 15 vers 13 in die Nuwe Lewende Vertaling sê Jesus, julle is die sout wat die aarde 'n beter plek moet maak. Maar as die sout verslaan het, kry jy dit op geen manier weer sout nie. Dit is totaal en al onbruikbaar. Al waarvoor dit goed is, is om buite op die straat uitgegooi en deur mense plat getrap te word. So, en daai is 'n eindavers. Want ons is die sout. Ons moet die sout wees. En ons kan nie toelaat dat ons saltiness verloor nie. Want as ons dit verloor, is ons niks werd aan God se koninkryk nie. Is ons niks werd om die verskil te maak wat God ons geroep het om te maak nie. God se plan A is jy. Die kerk is geroep om die lig en die sout van hierdie wêreld te wees. Maar baie keer het ons te selfgesentreerd en selfgefokus geraak. Bedieningsgesentreerd en bedieningsgefokus geraak. En is tyd vandag wat ek julle wil aanmoedig dat ons as Christene moet ons eie begeertes kruisig en ons moet begin om uit te reik na die verlorenes en 'n verskil te maak in hierdie gebroke wêreld, wat het so nodig het op hierdie tyd, want het raak al hoe donker. Even kerke begin donker raak, en snaakse dinge aanvang. En dis waar ons, die ware kerk, die ware liggaam van Christus, moet wakker skrik en besef, die tyd is kort, ons kan nie meer kerk speel nie, ons moet opstaan, ons moet 'n verskil maak. Rise and be counted in this army of God, sodat ons regtig kan die verskil maak wat die Here ons geroep het om te maak. Sodat ons sy hande kan wees, sodat ons sy voete kan wees, sodat ons sy stem kan wees, sodat ons sy ore kan wees en luister as iemand kom praat met ons. Ons moet sy liggaam wees. Ek hoop hierdie boodskap het iewers gedrop vandag. Ek weet dit is dalk 'n moeilike een en ek weet dit is dalk 'n harde een om te hoor vandag. Maar ek weet dat ek weet, die Here wil hê ons moet dit hoor. Sodat ons op 'n punt kan kom waar ons moet besef, ons speel nie meer games nie. Ons is die liggaam van Christus. Ons is geroep om 'n verskil te maak. Ons is geroep om buite die vier mure van ons kerk, van ons huis, van ons selgroep te gaan en uit te reik en die wêreld daar buite te bereik met die goeie nuus van Jesus. Want ons is sy plan A. So kom ons wees die beste plan A wat hy nog ooit gehad het. Sluit ons oë. Hemelse Vader, dankie, waar ek weet hierdie boodskap is 'n diep en 'n swaar een om te hoor en is 'n harde pil om te sluk, Here. Maar ek weet ook dat die waarheid van God se woord maak ons vry. So ek bid vandag dat hierdie waarheid sal deurbreek en elkeen van ons sal vry maak om wakker te word en die ware kerk van God te word. Here, dat ons ophou in ons selfgesentreerde wêrelde sal
operate, Here, en dat ons sal begin buite onsself leef, vir die wêreld daar buite, dat ons sal begin uitreik, dat ons sal begin altyd op die uitkyk wees, waar ons 'n verskil kan maak, waar ons u hande, u voete, u stem, u ore kan wees. Here, lei ons, Here, en vergewe ons vir daar waar ons dit nie was nie. Vergewe ons vir die kere wat ons ongehoorsaam was en nie uitgereik het nie, of nie iets gesê het toe ons moes nie, of nie opgestaan het vir die waarheid toe ons moes nie, of nie uitgereik het na daai stikkende persoon toe ons moes nie. Vergewe ons, Here. Maar Here, maak ons sensitief vir wanneer ons uitgaan, wanneer ons shopping doen, wanneer ons net buite is in ons normale lewe leef, Here, dat ons sal altyd op die uitkyk wees vir wanneer ons kan uitreik, vir wanneer ons 'n verskil kan maak. Heilige Gees, ek bid dat U stem so hard sal word in daai tye, dat ons U sal hoor en dat ons nie ongehoorsaam sal wees nie, maar dat ons sal luister en reageer op U stem as U ons stuur om iets te doen in iemand se lewe, of 'n saad te saai, of iets te doen as U hande en U voete in daai oomblik. Ons dank U daarvoor, Here. Help us to rise, to become the true church, die ware liggaam van Christus. En ons bid dit in Jesus naam. En ons almal sê, Amen. Baie dankie dat julle my gejoin het vandag. Ek weet, was dalk 'n tonetrap ene, maar ek weet dit is nodig, en ek weet dat die waarheid maak ons vry. So gaan en wees God se plan A hierdie week wat kom. Gaan skyn sy lig. Gaan wees die sout waar ook al jy gaan. Ek sien julle weer volgende week. Totsiens.